Hi, welkom by 'n nuwe week se les in ons reeks die boek van die Psalms. Ons is die week by les 3 en die week se opskrif is Die Here is koning. Hierdie week se geheue teksvers vind ons in Psalm 93 vers 1 wat lees: Die Here is koning. Hy is met hoogheid bekleed. Die Here is bekleed. Hy het hom met sterkte gegord. Ook staan die wêreld vas sodat dit nie wankel nie. Ek lees weer, dit is Psalm 93 vers 1. Die Here is koning, hy is met hoogheid bekleed, die Here is bekleed, hy het hom met sterkte omgord, ook staan die wêreld vas, sodat dit nie wankel nie. Kom ons bid. Dankie Vader vir 'n nuwe week se les. En waarlik, U is ons koning. En ons kan nie wag dat U ons ook in vandag se les gaan seën nie. Dankie Vader, in Jesus se naam. Amen. Sondag 14 Januarie, die Here het ons geskape. As ons vandag na die skepping kyk, nadat sonde vir duisende jare die natuur al reeds verniel het, is dit verstommend hoeveel skoonheid ons steeds op die aarde vind. En dit spreek van God se ondeurgrondelike mag en soewereiniteit en ook van God se oneindige liefde. Wat is tog mooier as die skitterende sterren op 'n maanlose nag. Kyk hoe mooi stel Psalm 19 vers 2 tot 4 dit vir ons. Dit lees: Die hemele vertel die eer van God en die uitspansel verkondig die werk van sy hande. Die een dag stort vir die ander 'n boodskap uit en die een nag kondig vir die ander kennis aan. Daar is geen spraak en daar is geen woorde nie. Onhoorbaar is hulle stem. Onhoorbaar is die natuur se stem. Tog roep hulle van God se skoonheid en orde, die wysheid en die liefde van God. Maar selfs die enorme heelal weeg nie op aan die heerlikheid van God nie. Want kyk wat lees ons in Psalm 102 vers 26 tot 28. Dit lees: In die voortyd het U die aarde gegrondves en die hemele is die werk van U hande. Hulle sal vergaan, maar U sal bly. Ja, hulle almal sal soos 'n kleed versluit. U verwissel hulle soos 'n kledingstuk en hulle verdwyn, maar U bly dieselfde en U jare het geen einde nie. Daar is geen God wat die mens ooit sal kan uitdink wat naby God kom nie. Psalm 115 vers 4 tot 7 sê: Hulle afgode is silwer en goud, 'n werk van mense hande. Hulle het 'n mond maar praat nie, hulle het oë maar sien nie, ore het hulle maar hoor nie, hulle het 'n neus maar ruik nie, hande maar tas nie, voete maar hulle loop nie, hulle het geen geluid deur hulle keel nie. Kyk net na hierdie afgode. In teenstelling met die Skepper God in Psalm 95 vers 4 en 5 sê dit: In wie se hand die diepste plekke van die aarde is en die toppe van die berge is syne. Aan wie die see behoort wat hy self gemaak het en die droë land wat sy hande formeer het. God is nie net skepper nie, maar bestuur en hou ook die skepping in stand. Nou Psalm 104 vertel dit so mooi. En Psalm 104 het 35 verse, dit is 'n bietjie lank. Maar ek wil dit baie graag vir u lees. Psalm 104 vanaf vers 1. Loof die Here o my siel, Here my God. U is baie groot, met majesteit en heerlikheid is u bekleed. Wat u self omhul met die lig soos met 'n kleed, wat die hemel uitspan soos 'n tentdoek, wat sy solders bou in die waters, wat van die wolke sy wa maak, wat op die vleuels van die wind wandel, wat van die winde sy boodskappers maak, van vuur vlamme sy dienaars. Hy het die aarde gegrond op sy grondveste, sodat dit vir ewig en altyd nie wankel nie. U het dit met die wêreldvloed soos met 'n kleed oordek. Die waters het bo oor die berge gegaan. Vir u dreiging het hulle gevlug. Vir die stem van u donder het hulle weggeskrik. Berge het opgeruis, laagtes het weggesak, na die plek wat u vir hulle reggemaak het. 'n Grens het u gestel waar hulle nie oor mag gaan nie.
Hulle mag die aarde nie weer oordek nie. Hy wat die fonteine uitstuur in die holtes, tussen die berge loop hulle deur. Hulle laat al die diere van die veld drink, die wilde esels les hulle dors. By hulle woon die voels van die hemel, tussen die takke uit, laat hulle die stem hoor. Hy laat die berge drink uit sy boonste kamers. Die aarde word versadig uit die vrug van die werke. Hy laat die gras uitspreid vir die diere en die plante tot diens van die mens, om broodkoring uit die aarde te laat voorkom, en dat wyn die mense hart kan bly maak, om die aangesig te laat blink van olie, en dat brood die mense hart kan versterk. Die bome van die Here word versadig, die seders van die Libanon wat hy geplant het, waar die voels hulle neste maak, die ooievaar wie sy huis die siprusse is. Die hoë berge is vir die steenbokke, die rotse is skuilplek vir die dasse. Hy het die maan gemaak vir die vaste tye, die son ken sy tyd om onder te gaan. U beskik die duisternis en het word nag, waarin al die diere van die bos uitkruip. Die jong leeuws brul om roof en begeer hulle voedsel van God. As die son opgaan, dan trek hulle hulle terug en gaan lê in hulle slaapplekke. Die mens gaan uit na sy werk en na sy arbeid tot die aand toe. Hoe talryk is u werke, o Here! U het hulle allemaal met wysheid gemaak. Die aarde is vol van u skepsele. Daar is die see, groot in alle kante toe wyd. Daar is 'n gewemel sonder getal, kleindiere saam met grootes. Daar gaan die skepe en die Leviathan, wat u geformeer het om daarin te speel. Hulle allemaal wag op u, dat u hulle voedsel kan gee op die regte tyd. U gee dit aan hulle, hulle tel dit op, u maak u hand oop, hulle word versadig met die goeie. U verberg die aangesig, hulle word verskrik. U neem hulle asem weg, hulle sterwe een keer terug tot hul stof. U stuur die gees uit, hulle word geskape, en u maak die gelaat van die aarde niet. Laat die heerlikheid van die Here vir ewig wees. Laat die Here bly wees oor sy werke. Hy wat die aarde aankyk en het bewe, en raak die berge aan in hulle rook. Ek wil sing tot eer van die Here solank as ek lewe. Ek wil psalm sing tot eer van my God, solank as ek daar is. Mag my oordenking om welgevallig wees. Ek sal bly wees in die Here. Mag die sondaars omkom van die aarde en die goddelose mense nie meer wees nie. Loof die Here, o my siel. Halleluja. Kyk net na God se sorg vir sy skepping. Sy almag. Wat kan ons anders doen as om te herken dat hy God is? Psalm 100 vers 3. Herken dat die Here God is. Hy het ons gemaak en ons is syne, sy volk en die skape van sy weide. As ons so kyk na die majesteuse grootheid van God, dink net hoe groot moet sy liefde net nie wees nie. Sy liefde vir jou en vir my. Psalm 8 vers 5 sê, wat is die mens dat u hom dink en die mense kind dat u hom besoek? Hy het ons besoek, in persoon, en sy lewe vir ons gegee. Hierdie grote, almagtige, verhewe God. Kom ons bid. Wat is die mens, Here, dat u hom dink? Ek is maar 'n wurm. Toch wou u nie die hemel hê sonder hierdie wurm nie. En u het hierdie wurm die hemel voor leeg gemaak. O, hoe groot is u liefde, my Here. Ons loof en ons prys en ons dank u, ons Skepper en ons Verlosser. Ons eer u Vader, in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saams ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer, Godsryke seën.